Ons is bezig met een reeks wat handel oor winterritmes. En in kort, jou en my levensritme verander. Hier middel mei, juni, begin ons levensritmes verander en ek kan amper sê op alle gebieden. Nee? Jou slaapgewoontes, jou eetgewoontes, oefengewoontes, uitgaan, dinge doen, alles, alles verander wanneer het begin winter word. En ek het daaraan gedink ook wat verander positief en wat verander negatief. En daarom hierdie reeks oor, kom ons gebruik die winterritmes en ons kyk na ons levensritmes, is het nog een plek? Is het nog op die rechte richting, wat geestelijkheid betreft, verhouding met God betreft, en net hoe ek leef, my bediening naar mense toe. Hoe kouer jy kry, hoe langer die winter raak, hoe misselijker het raak, hoe meer negatief raak jy, hoe meer ingekeer raak die mens. Nee? Ons herders, allemaal praat af van, hoe sikkel hulle om huisbezoeken te kry, nou in die wintermaande. Ons raak meer ingekeer, ons hiberneer, iets van, alles is net, ek en my klein huisie, deur het toe, kachel aan, en ons bly binnen. En iets daarvan, hoe gezond sit, hoe verkeerd sit, daar is pros en cons. So ons kyk so'n bykie na die levensritme. Vandaag gaan ons bykie praat oor die kachel, wat jou leven warmte gee. Wat jou leven energie gee en passie gee, die kachel wat brand, en elke van onze leven is daar kachel wat brand, en die kwaliteit van die materiaal wat jy brand, bepaal die kwaliteit van levenshitte wat jy uitstraal. Dit bepaal die kwaliteit van leven wat jy leef. So, wat is hierdie kachel? Ek wil het vir jou so definieer, ek denk het iets te doen met jou verstand. Die manier hoe jy denk oor die leven. Bepaal jou leven. Ek denk ons allemaal het al boeken, positive thinking en allerhande boeken gelees al oor van die manier hoe jy denk, bepaal jou dade. Jou dade word later aan een habit. Jou habit word jou karakter en jou karakter bepaal jou destiny, bepaal jou uiteinde. So hier is die woorde, alles begin by die kachel van jou. Hoe denk jy? Ons allemaal sit in die wintertye bykie om een kachel en elkeen het sy eie ietsie, nee, een brandhout, antraciet, elektrische kachels, gas, al die klas van goeders. So, wat brand jy? Wat bring vir jou hitte in jou leven? En hierdie hitte is wat laat jou aangaan, selfs in moeilike tye, selfs in wintertye. Die kwaliteit van die materiaal wat jy verbrand, bepaal of jy selfs in die moeilikste winters kan vorentoe gaan. So, dis bykie waar ons gaan praat. Ek gee jou vat na een story toe van Paulus, waar hy oor skryf, nie precies oor denke nie, maar hy gebruik jou hele leven, jou werke, jou dade, alles wat jy doen, bepaal iets van materiaal, is materiaal wat gebrand word. En ek het hierdie story net gebruik, en ek het ons een bykie verdraai vir die preek, net van waar hy met werke praat, en bouwerij praat, enzovoorts, en die vier gaan toets, net die vier van die leven gaan toets. Ek weet nie van jou nie, maar die vier van die lewe toets hou nie. Dis nie eens altyd God wat jou toets nie. Dis nie die lewe toets jou. Werk, verantwoordelikheid, kinders, alles wat moet gebeur, rekening wat betaal moet word. Die politisie toets jou, ons ekonomie toets jou, dis net life. En dis hierdie vier toets wat kom in jou in my lewe. En die kwaliteit van my en jou materiaal wat ons bedink, bepaal die hitte van ons lewe. Kom, ek gaan vat jou. 1 Korintiërs 3:10. Hy sê, op grond van die genade wat God aan my bewys het, het ek soos een meesterbouwer die fundamente gelê. Ander bou daarop voort, maar elkeen wat op hierdie fundament bou, moet baie versigtig wees. Ek wil hê jy met daai woorde hoor. Jy moet baie versigtig wees. Hy sê, want niemand kan een ander fundament lê as die een wat al reeds gelê is nie. En dis namelijk Jesus Christus. As enige iemand op daardie fundament bou, kan hy goud gebruik of silwer, of edelsteentjies, of hout, of hooi, of stoppels. Daar kom echter een dag, wanneer die kwaliteit van elkeen sy werk aan die lig sal kom. Want die vier toets sal het bekend maak. Die vier toets sal elkeen sy werk beproef, of dit stand hou. Die mense wie sy bouwerk stand hou, sal deur God beloon word. Maar die mense wie sy bouwerk deur die vier verteer word, sal skade ly. Alhoewel hulle self gered sal word. Hulle sal echter wees, soos mense wat op die laaste oomblik uit die brand gered word. Kom ek verduidelik om net vir jou vinnig in ons context vandag. Paulus sê, ek is een meesterbouwer, ek is die beste bouwer. En hier is hoekom ek een goeie bouwer is. Ek lê die fundament Jesus. Mense, ek wil hierdie woorde oor en oor in ons gemeente sê, totdat het so vast is in jou en my denke. Jy gaan net hemel toe oor Jesus. Hoor jy dit? Geen daad, geen godsdienst, geen kerkverband,
Geen witvel, breinvel, geen taal, geen ras, geen kleer. Niks red nie behalwe Jesus. En als nog steeds mensen wat denk, ja, ek het 'n goeie week gehad. Of die Here gaan my nie straf nie. Of ek hou die 10 gebooie. Of ek is gehoorsam, of ek is ongehoorsam, wat ook al. Mensen hoor mooi, net Jesus red. Dis die eerste fundament wat jy kan lê. Hy is die weg, die waarheid in die lewe. Niemand komt tot by die Vader uit, behalwe deur hom nie. So hier is jou saak, het jy Jesus aangeneem? Jy verhouding met Jesus. Dis wat Paulus sê. Jesus is die fundament, is al wat jy kan red. Maar, dan begin hy. Dan sê hy, na Jesus, kan jy nou kies. En jy moet voorzichtig wees wat jy kies, maar jy kan kies wat bou jy op jou lewe. Dis waarom, in een christelike kerk soos hierdie, hier is nou paar honderd mense nou in die tweede dienst, elkeen het 'n verskillende lewe hier, en dis, hoor mooi, dis wat jy gekies het. Ja, ons het allemaal Jesus aangeneem, daar is ons dieselfde, ons fundament is dieselfde, maar hoe jou leven en jou huis van na Jesus al verder lyk, dis jou eie keuse. Dis jou eie keuse van gehoorzaamheid, dis jou eie keuse van wat se materiaal brand jy, dis jou eie keuse van inputs wat jy kry in jou leven, dis die eie keuses van wat bou jy verder. Nou sê Paulus, jy moet voorzichtig wees, want daar is baie materiaal beskikbaar, daar is goud, daar is edelgesteentes, daar is kwaliteit goed wat jy kan bou. En dan is daar hout, hooi en stoppels. En ons allemaal weet, wat gebeur met hout, hooi en stoppels? Hier na hulle brand gehou deur. Nee, is vinnig. Tjoep tjaf, ons hulle weg. Dan sê hy weer, well, ek wil net weer sê, jy gaan nog steeds gered word. Hoekom? Want jy het Jesus in jou lewe. Maar die vier toets gaan jou bietjie uitsorteer. Die vier toets gaan jou lewe bietjie harder of sagter maak, of makkeliker of seerder, lekkerder of minder lekker. So, kom ons praat oor wat saai materiaal. Ek het nou, ek sal nie sê, baie ondervinding, ek is glad nie 'n kenner nie, maar ek het nou redelike ondervinding van lekker vier stories, vier speel. Op die plaas maak ons baie vier, my seentjies maak vier, en hulle het altyd goed wat hulle in kletter in daai vier in, okay? Dis permanente fights, want hulle wil alles brand, né? Hulle het nou die dag so immergroen boom getackle, hulle wil marshmallows braai, breek die takke af, skeer die blare af, gooi die blare op die vuur en hier klap, hierdie blare soos crackers. Ek verstaan nie, ek dink die vocht binnen in die blaar, en het word warm en dan bars hy teen die blaar en het klap. Okay, nou is daar nie meer groen blaar op die plaas, hoor nie, hulle wil alles verbrand. Okay, maar ek het baie stories oor vuur, en ek dink jy ook, vinnig in jou gedagtes, hoe lyk het as jy 'n bol gras op vuur gooi? Dis so 'n rookbol, en dan so, pff, weg, net so, sekondes letterlik, so massive rookbol, en dan is het weg, en dan kan jy allerhande verskillende hout, takkies en goed opgooi, party is nat, party brand nie, party stink, so het ons verskillende goed, op ons plaas, ek dink ons het so, wag 'n bietjie, boom, bos, type ding, lekker harde hout, hy brand mooi en alles, maar hy maak geen warm kool nie, ek kan nie vleis brou op hy kool nie, ek het al probeer, ek moet extra kool bygooi, my skoonpaal is in plaas, Vryburg, hulle het sikke lekker doring uit daar, alright, jy kan homa, kameeldoring bome, jy kan homa opgooi, een stomp, en jy braai choppies vir allemaal op hy, okay, so daar is verskillende hout, met verskillende reaksies, in die natuur ook, hoor gou jou lewe, daar is verskillende denke, verskillende denkpatrone, verskillende habits wat jy dink, wat verskillende effect gaan hê op die hitte van jou lewe. En mense, dit werk in die wetenskap, ek garantie, dit werk so in die geesteswereld ook. As jy rubbish dink, gaan jy rubbish hitte hê. As daar nie passionate gedagtes van substance in jou kop inkom nie, en jy vul jou kop van die oggend tot die aand met 'n klomp nonsens, moet nie vraag, hoekom voel jou lewe, of het nergens hier op pad is nie. Jy vul het met gras, hooi en stoppels, en nie substance. Jy sê prakties, wat substance, kom ek splur het vir jou. Jy kan die oggend, as jy by die kantoor inkom, wat doen jy eerste? Sit gee jou Facebook aan. O, dis dan diep, ha? Ek like jou, ek share jou, drie thumbs up vir liewe Jesus vir oggend, jy is diep, halleluja. Come on, wat doen ons? As jy oggend wakker word, eerste ding, op jou foon, Instagram, WhatsApp, Facebook, as jy rubbish insit, moet nie wonder, hoekom is jou leven, nergens jy op pad nie, want jy vul jou leven met, hout, hooi en stoppels, is geen substance nie, storiekies, grappiekies, vriendekringe, wat die eerste ding op 'n maandagoggend, hierdie vuil grappie, hierdie vuil foto,
is van die snaaks. Moet nie wonder waarom jy geen diepte in jou leven het nie. Waarom jy nie toetse in die vuur van die leven kan deurstaan nie. En hoe kom mense, wat vul ons koppe van die oggend tot die aand? As nog iets, wat van negativiteit. Eerste boodskap wat jy kry maandagoggend is, hierdie land het sy gesien, en hier is nog een dit, en nog een plaasmoord, en hierdie pad is toegesper, en hier brand hulle, en hier skiet hulle, en hier is een transitoerhoof. As jy kies om die nuus jou nommer 1 bron van inkomste in jou kop te maak, moet nie wonder, hoekom is jy negatief nie? Moet nie wonder, hoekom werk niks vir uit? Moet nie wonder, hoekom is al jou kinders negatief nie? Dis die hout wat jy in jou kop in sit, en het brand. En dit gee type hitte vry. En as hierdie hitte die Godse liefde en genade en planne en voorspoed en toekomst is nie, moet nie vraag, hoe word die mens positief nie? Hoe hou ek my kop reg in hierdie land nie? Hoe krijg, hey, dis die goed wat jy inlaat, wat bepaal wat kom uit jou hart uit, wat kom uit jou leven uit. Nou, net vannig terug na die skrif toe, is allemaal weer, is baie makkeliker vir my sienkies, om gras op te tel en blaarkies op te tel en allerhande tiffeltoffel daar op te tel om die vuur in het in te gooi en sê, oeh, kijk hoe lekker brand die vuur. As ons wil goeie hout brand, wie moet betrokke raak? Papa. Want hulle kan nog nie met die byl harde kool kap, he. Hulle kan nog nie met die byl goeie rooi voer of een van die goeie hout brand wat koole gee, wat die kameel door in diep koole, nee, dan moet ek betrokke raak. Hier is die verskil. Houtstoppels en hooi, allemaal kan het bedink, is easy stuff. Allemaal kan het verspreid van die oggend tot die aand. Meer geld, meer ek, meer besitting. Ek het nie en ek wil meer en my kop is die hele tyd bezig, hoe gaan ek in die handen kry? Hoe gaan ek vat? Hoe gaan ek een deal doen? Hoe gaan ek net meer ek? Allemaal kan daai goed dink. Weet jy hoe moeilik is het om goud te bedink? Weet jy wat sy harde werk is het om substance te dink? Om jou gedagtes te sif en vir jouself te sê, hierdie is goed van value. Hierdie is goeie denke, waarop ek my leven kan bou, waarop ek vorentoe kan gaan. Manne, hoor mooi, baie keer moet jy nee sê en wegloop van een gesprek af. Maar as een klomp hout, hooi en stoppels, en het gee jou nêrens bring nie. As een klomp simpel, flauw, vuil, grappies, met net geen value add in jou leven nie. Of as een klomp negatieve bombard, dis die se woorde net oor die leven, en huwelik, en vrouwens, en kinder, en het is net een oorspoel van vuil goed oor jou. Jy kan kies. Hy sê, jy moet baie versigtig wees, wat jy op Jesus bou verder, want die lewe gaan jou kom toets, en dan gaan daar net substance kan brand, en jou kan deurvat deur die moeilike goeie. Okay, nou 1 Korintiërs 3:10 het ek nou vir jou gelees, en dis amper die B-gedeelte, ek het met die B-gedeelte begin, hy begin eindelijk 1 Korintiërs 3:1, dan sê hy, mense, ons is nog soos babiekies, en ons hou ons besig, met een klomp nonsens redenasies. En as jy wil geestelik groei, en iewers kom met jou leven, dan noem my, hy noem actually, wat sy goedkoop denke. En ek gaan dit nou vir jou lees, ek kyk ons vir jou raak sê. Hy noem wat is goedkoop babiekie denke. Kom ons gaan kyk, 1 Korintiërs 3:1, begin hy eindelijk 1 Korintiërs 3 so, hy sê, my vriende, ek kon nie met julle praat, soos met mense, wat die geestelike dinge van God verstaan, en so leef nie. Ek moes so waar met julle praat soos met mense wat glad nie bekommerd is oor wat God wil hê nie. Julle het net aan julle self gedink. Daar's 'n definisie. Daar's vir jou iets om te ontkring. Waarmee is jou gedagtes vol van die oggend tot die aand? Net jouself, net jou huis, net jou kinders, net jou lewe. It's all about me all the time. Hoor hoe definieer het. Hy sê, jylle het net aan jylle self gedink. Jylle was net soos mense wat so pas Christene geword het en nog nie mooi weet wat Jesus van jylle verwag nie. Geestelik was jylle soos pap babiekies, soos een pap babiekie net melk kan inkry. Het jylle net kans gesien vir die heel eenvoudigste geestelike boodskappe. Enig iets meer ingewikkeld was vir julle te veel. En nog steeds gaan het so met julle, want julle stel net belang in julle self en julle menslike behoeftes. Kyk net na julle. Julle beklei soos kat en hond en gin mekaar niks nie. Bewys dit nie juist dat julle net aan julle self dink nie. Tree julle nie op soos mense wat eerder hulle eie belange as Godse belange kies nie.
Hier is die definitie van tiffeltoffel denken, rubbish denken. If it's all about you, all the time. Mensen, ons leven in een tijdstip. Nee, kom ek geef je. Het voel vir die Afrikaner het als verloor. Het zijn werken verloor, municipaliteit verloor, skole verloor, kerke, godsdienst, vrijheid, land, alles, ons het als verloor. So wat begin een mens doen? Als hij begint voel, hij verloor nog net alles. Hij begint vast te hou. Hij begint sê, is myne. Ek moet beskerm. Hij sê, ek moet naar mezelf kijken. Niemand anders daar kijkt naar mij. Hoeveel van ons is constant in denken van defending myself, beskerm my property, beskerm dit wat myne is. Paulus waarskien sê, as jy van die ochtend tot die aand die heel tyd bezig is om te soek na kerk en die evangelie wat gepreek word vir jou en jou behoefte, wat vir jou belangrijk is, wat vir jou lekker is, wat vervul aan alles wat jy wil hê, hy sê, dis babakos. Praktisch, het hulle jou liedjies gesing vandag. Is het vir jou lekker? Is jou stoel lekker sacht, daar waar jy sit? Is die eerder kom vir jou op die rechte temperatuur? Is die kinders nie te lawaaierig? Pas die kinders mooi op, is jou parkering gemakkelijk geweest? It's all about me, consumerism. Hy sê, hoor jy, as ons daar is, dis babiekie godsdienst. En dis babiekie hout. En dis babiekie stoppels. En as die toetse van die leven kom, gaan jy nie survive nie. Jy gaan dalk hemel toe gaan, deur Jesus gered, genadig, dankie toch. Jy gaan die hemel maak, maar life op aarde gaan nooit vir jou begin sin maak. En jy gaan jou dood beklei om meer te kry. Jy gaan jou dood beklei om meer te besit, om mense weg te hou. Jy gaan jou dood beklei vir die eie ek en net myself. Hy sê, en hoe harder jy beklei vir jouself en myne en ek, hoe dooier en leer en sinneloos en boring gaan jou leven raak. Jy gaan het nie verstaan nie. Jy sê, maar ek besit nou meer, en ek het meer as wat ek gehad het, en ek het by mekaar gemaakt, en ek het die huis, en die vakanties, en die plaas, en die dit, en ek het nou soveel meer, hoekom is ek nie meer gelukkig nie. Jy het verkeerde goed in jou vuur gegooi. Jou leven maak jy warm nie. Jy is nie passievol nie. Hoekom nie? Want jy leef nie vir ander nie. Ek moet hierdie sê, lewenscentrum, ek bedoel, ons praat met die personeelherders allemaal, ons sukkel om vrijwilligers vir bedieninge te kry. Ek bedoel, alles in ons kerk werk op volunteerism. Ons stel een ou aan en sê, jy kry salaris, die rest is volunteerism. Ek bedoel, jy kan nie die koninkryk van God net met geld en salaris en mense aanstel vir alles nie. So ons sukkel om volunteers te kry en hier is die goed wat ons hoor. Kom ons by jong mense as jylle, ek kan nie betrokke raak, ek nog geen ondervinding nie, my leven is nog die mekaar, ek soek toch een man of een vrouwkie, en ek sê, ek is besig, jy weet, ek kyk nog rond, ek shop nog bykie, so as ek net settel in my leven, dan gaan ek betrokke raak. Ok, nou settel hy, dan ek, nou te kinders, nee, ek kan nie betrokke raak, hier is my kinders ook mee besig, van die ochtend door die hand, jy en ek jaag in die school, en is examen, sport, en is dit, ok, jy is besig, ons verstaan, jy kan nie nou betrokke raak, nie, sien jy oor 20 jaar, ok, oor 20 jaar, right, raak betrokke. Ek het die gesprekke, mense. Weet jy, ach, toe ons jonger was, het ons die energie vir hierdie goed gehad. Nou dat ons ouder is, ach, geen jonger is die kans om betrokke raak. Almal het een verskoning om net aan hulle self tyd te spandeer. Is dit Christenskap? Is dit Jesus? Is dit die man wat aan die kruis gehang het? En gesê het, oei, die kruis is ongemakkelijk. Hierdie goeie steek, bykie, ek kan hierdie bykie kleine spykerkies gebruik, nie, hierdie is baie ongemakkelijk. Hallo? Maar dit is ons Christenskap. Dit is wat predikante moet preek, anders is hulle nie gewild nie. Hoe wil jy met die tafelkie lekker dek, mense? Alles moet na wees vir my, anders kom ek hier terug nie. Maar dit is dalk die basic ABC, melk en pap van Christenskap. Dit is nie die goed wat die winters warm maak nie. Dit is nie die goed wat karakter bou nie. Dit is nie die verskil tussen mense bigger than life nie. Mense wat het maak, is mense wat geleer het, it's not all about me all the time. Ek het een leven van gee. Ek maak by mekaar om te gee. Ek maak een verskil in mense se levens. Ek is betrokke in mense se levens. Ek vul my kop met weggee gedagtes. Hierdie vraag moet ek jou vraag. Weet in hierdie week wat verby is, planne gemaak om iemand anders ter sy leven beter te maak? Nie jou eie kinders nie. Nie omdat jy betaal word, nie, jy is een dokter of een procureur of iets, en jy moet iemand anders ter gaan. Nee. Weet hierdie week, planne in hulle kop gemaak,
om nie familie se lewens beter te maak en jy gaan niks benefit daai kry nie. Jy wil net honest, eerlik iemand anders help. Ons kan nie tyd daarvoor nie. Ons gedagtes is vol ek, survive, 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 beklei. Kom ons besit, kom ons neem en besit. Wie het eerlik sulke goeie gedagtes hierdie week gedink en jou kop gevul met hout, edelgesteente substance, ek gaan iemand anders se lewe beter maak. It's not all about me all the time. So, ons kan kies om so te leef, en dan gaan ons op einde van ons lewe kom en sê, sjoe, dit was een lang selfsugtige lewe, en nou is ek onvervuld en leeg en ijskoud. Of, ons kan ons koppe vul met die regte goed. Ek wil jou vat na 'n profesie toe, van jou kop vul met die regte goed. En dit is vir my die, well, alles is awesome in die Bybel, maar hierdie is een van die mees awesomeste profesie. Ek is mal oor hierdie, en seker omdat ek al fisies daar was, en die resultaat in het fisies sien kan gebeur, en what will happen. Dit is 'n story oor die dooie see, wat lewendig word. Het begin in Jesaja 47, waar die profeet by die engel kom, en die engel sê, kom, ek wil jou vat na 'n rivier toe. Dan vat hy hom na 'n rivier toe, en jy moet hierdie prentjie regkry in jou kop. Hy sê, hierdie rivier kom uit die tempel, uit die troonkamer, uit die drempel van God se teenwoordigheid uit. Dit kom uit God se senter uit. Jy moet dit sien, hy kom van daar af. Dan sê, hy loop 500 meter in hierdie rivier, dan sit enkel diepte. Dan sê, hy loop nog 500 meter in hierdie rivier, dan sit knie diepte. Hoe ver is ons nou? Okay, ek oefen wiskunde saam met Chloe nou. 500 plus 500 is hoeveel kilometer? 1 kilometer, is prachtig, julle allemaal kan graad 4 deurkom. Alright, so 1 kilometer nou in die rivier in. Hoeveel van ons ken 'n kilometer breed rivier in Suid-Afrika? Ons nie baie nie. Okay, nou sê hy loop nog 500 meter, ons by 1.5 kilometer. Nou is dit heepdiepte. En dan sê hy loop nog 500 meter, nou moet hy swem, hy is flat. So hierdie rivier is plus minus 4 kilometer breed. Jy sê vir my, waar kom ek by 4? Ons het nou eers 2 getel. Die ou is nou in die middel, onthou die ander kant lyk dieselfde as hierdie kant. Come on, hoe is hierdie wiskunde klas vir julle? Is dit nie lekker nie, saam met Andries bietjie wiskunde? Alright, dit is 'n 4 kilometer breed rivier, wat uit die troonkamer van God uitkom. Dit is 'n massive rivier, mense. Wat spoel, want toe spoel hierdie rivier? In die dooie see. Kom ons gaan kyk, Jesaja 47:7, hy sê, terwyl ons terugstap, hulle stap nou uit hierdie rivier weer uit, sien ek daar staan groot, hoë bome aan weerskante van die stroom, al langs die wal van die rivier. Die man het toe vir my verduidelik, hierdie water wat onder die drempel van die huis van die Here uitkom, loop weg na die Jordaanvallei toe, waar dit in die dooie see inloop. En wanneer het in die dooie see inloop, word die soutwater van die dooie see weer vars en skoon. Oral waar hierdie water kom, wemel dit van al die soorte diere. En in die water is daar baie visse, want dit is vars, skoon water. In die dooie see leef niks nie, omdat die water dood is. Hierdie water sal die dooie see se water weer vars maak. Oral waar hierdie water kom, sal alles lewe. Weet jy wat? Langs die dooie see sal die vissers bank vas staan. Van Engedi af tot by Engalahim, waar voorheen geen lewe was nie, omdat die water dood was, sal nou elke denkbare soort vis volop wees. Oral langs die dooie see sal die vissers hulle nette droog maak. Daar sal net soveel soorte vis wees as in die Middellandse See. Al wat nie weer vars sal word nie, is die moeraswater en die water in die kuile langs die dooie see. Hulle moet sout bly om vir julle te herinner aan die wonderwerk wat hier gebeur het. Aan weerskante van die wal van die rivier sal pragtige vrugtebome groei. Hierdie bome sal anders as ander vrugtebome wees. Hoor hoe anders is hierdie bome. Hulle blare sal nooit verlep nie, nie eens in die winter nie, en hulle vrugte sal nooit opraak nie. Hulle sal elke maand vrugte dra. Ek weet nie van jou nie, daar is baie sulke bome wat elke maand vrugte dra nie. Want die rivier se water kom uit die huis van die Here uit. Die mense sal elke dag kom vrugte pluk en hulle sal die blare afpluk en gebruik om hulle seer plekke te sit en dit sal hulle gesond maak. Die rede waarom ek sê hierdie so special is, ek was nou al 'n paar keer by die dooie see. En dit is genuine dood. Kilometers om die dooie see, niks groei nie, niks kan daar groei nie.
Die water zelf, allemaal weer het sout dood. As jy nie kan swem nie, daar is die een see waar ek jou kan nooi. Kom swem saam. Okay? Jy drijf daar. Jou lichaam het gewig saam met die sout kwantiteit. Jy het float. Okay? Mama kan het ook maak. Alright. So die dooie see, daar is niks. Daar is niks vis in die, niks plante, niks, niks, niks nie. Hier is die prentjie. Die Jordaanrivier, wat die Jordaanvallei maak, waar al Jesus' stories, die see van Galilea, al die goed gebeur het, die lewe van Jesus vloei in die dooie see. Dis die laagste punt. Soutkwota is te hoog. Alles sterf. Geen lewe nie. Hierdie profesie sê, in die troonkamer van God, het kan daar een rivier vloei. En hierdie rivier het die krag om selfs die dooie see heeltemal om te draai in die mees amazingste lewegewende bron van lewe onder. Sien jy die prentjie? Hoe dit net waar die water inkom, begin het lewe bring, visse bring, plante bring, voels bring, diere bring. En op hierdie kante sit mense en vang al vis en als nette en hierdie bome dra vrug, amazing bome, is hierdie amazing boom, wat reg hierdie jaar vrug bring, winter, somers, reg hier. Blare word afgeplik en het genees mense. So hier is hierdie incredible prentjie wat moontlik is. Kom ek vat het vir jou, dis jou keuse. As jy die bron begin bepaal, wat in jou kop invloei, kan jy jou dooie see lewe verander. Ja, jou dooie see gedagtes, it's all about me. My gedagtes gee lewe vir niks en niemand anders, behalwe vir my nie. Ek verryk net myself van die oggend tot die aand. Ek is bang, ek is negatief, ek sien geen toekomst vir my kinders nie, ek weet nie wat aangaan in die land nie, ek het geen hoop, wat ook al, my gedagtes is vrot van negativiteit. Romeine 8, ons nie tyd om ook om ek om te doen nie, Romeine 8 sê, hy wie van die oggend tot die aand die dinge van die vlees bedink, bedink die dood, dooie see. Hoeveel van ons beleef dooie see in ons wereld nou? Toetse van die vier is net te rof, niks werk nie, huwelik werk nie, kinders luister nie, lewe is nie lekker nie, is winter, is koud, is mislik, ek dra nie vrug nie, my lewe werk nie, het is dooie see. Hier is een profesie. In die troonkamers van God, het kan een rivier na jou toe spoel, een breë rivier as alle negativiteit, een breë rivier as alle netwerk 24 info, een breë rivier as enige iets wat jou kop kan vul, so breë rivier kan jou kop vul en het verander jou in lewe. Kan ek net lewe definieer? Hierdie lewe wat hier inkom, sien jy dat die oorsprong die lewe geniet of sien jy dat ander die lewe geniet? Kan ek het vir maar die antwoord gee? Ander geniet die lewe. Ander mense kom sit op jou walle en vang vis. Mense sit in die koelte van die bome. Mense pluk die vrugte elke dag. Die boom lever vrug, maand in maand. Ek wonder hoekom het hierdie ou gesê elke maand, asof hy weet, ons kry salaris elke maand, en ons moet elke maand ons tiende betaal. Dit is net oulike skrif, ek noem het nie, moet nie my judge nie, is die skrif. Elke maand kan hy getrou sy vrugte lever. Sy blare, hierdie is amazing. Sy blare sit jy op wonde neer, seer harte, bitter harte, negativiteit, kinders wat nie hoop het nie, land wat brand, jy vat hierdie blare, jy sit het neer en het bring geneesing. Hier is my vraag, hoeveel van ons lyk soos die dooie see en hoeveel van ons lyk soos hierdie see, hierdie rivier, wat uit die troonkamer van God het kom, wie sy lewens een impak lever op ander mense sy lewens. Hier is die eerste. Is een keuse. Waarmee vul jy jou kachel? Mans, kan ons net, ek is in my kop besig, vandat ek wakker word, selfs nog in die middel van my slaap, ek word 2-3 die oggend wakker, en spin hier die kopie. Zzz. Ek dink alles, ek dink oor elke kind, ek dink oor my huwelik, ek dink oor die toekomst, ek dink oor ons land, ek dink oor die kerk, ek dink oor die grond, ek dink my kop werk, plaas, planne, heeltyd, maar ek weet van jou nie, dis maar net ek, my kop rus nooit. Weet jy hoeveel keer moet ek vir hom sê, hoop rabies dink, hoop vrees jaag, hoop so negatief wees, vul jou met ander input. En ek moet het fysies doen. Het is nie makkelijk om met harde kool te werk nie. Het is nie makkelijk om met goud en diamante te werk. Het is nie, die makkelijke goed is die gras strooi in die papier. Brand vannacht, ek denk jy, allemaal pompen in my kop en is daar.
om substance te krijgen, vat effort. Ik moet doelbewust gaan, mijn rekenaar opmaak, goeie boek voor mij opmaak en begin lees. Ik zit in gangetjes of touwtjes of iewers moet ik wacht alweer vir mense van dienstlevering is ons goed in die land en ik zit en ik wacht en hy goed. Weet je, dan kies ik. Ik kan nou hier sitten, diep Facebook, diep Instagram, of ik kan nou hier sitten en gauw net my Bijbel opmaak. En uit die troonkamer van God uit goed lees. En een rivier in my kop in kry, wat my hele gemoed verander. Kom ek voor by die counter uiteindelijk, waar hulle my diens lever, en dan smile ek, sê hallo, dankie, goeiedag, kruid, prachtig. Dan sê, waarom is jy so vriendelik? Al is jou beneeksel hier voorkom. Ek is een special mens, jy sê my kerk sê, joh, ek is dan lekker, ja. Ek is gevul. Maar ek het een keuse waarmee ek my vul. Ek my vol met netwerk 24 se nuus. Ek my vol met al die plaasaanvalle. Ek is op al die groepe, ek is op al die boerengroepe, ek is op nuus, netwerk, net nuus, noem het, ek is ook al die goed. Ek kan kies, gaan die goed my toekomst bepaal, gaan die goed my dooie see beïnvloed, gaan die goed vir my en my kinders iets gee, om aan vast te hou, of gaan ek gevul word met die rivier in die troonkamer van God uit. Kom, ek geef jou, wat is die troonkamer van, wat is die, het is Bijbel lees, yes, amen, dis, maar Bijbel lees is ook net een boek. Wat is die rivier uit die troonkamer van God uit? Het is die Godheid self. Dis wat my so breed is. Het is die Godheid self, is Jesus Christus, God die Vader, en die Heilige Geest, se strome van levende water, wat in jou leven kan wees, dis jou keuse. Of jy wil leef uit die verhouding met God uit, of jy wil leef uit sy denke uit, uit sy woorde uit, ja, jy moet Bijbel lees om het vol te kry, jy moet kerk bywoon, dis wat jy nou hier doen, jy vul jou denke nou met beter quality, moet het nie net doen op 'n Sondag nie, wat van maandag, mense, dis my lewe, maandagoggend, ek alweer vol word, maandagmiddag, nadat ek 'n klomp notifications gekry het, nog bad news is op jou foon, lees gerus, maandagmiddag moet ek alweer beter input kry, maandagavond, hier na die 7 uur nuus, voordat ek my kinders vermoor, want hulle het nie huiswerk gedoen nie, as ek saam in tyd, en het skreeu, beklei in die huis, as ga, gister, true story, gister, belle pel my, ons is bezig om te praat, en die kinders weer mal, ek sê vir hom, hou net gauw, en ek wil net gauw die kinders van my vermoor, hy sê, nee, ek dacht, hy gaan sê, nee, ek kan dit nie doen nie, hy sê, nee, wacht, ek wil my nog bring, alright, so, is, maar ons huise, nee, is nou gals, oké, okay? Wat een heilige paas daai nie, jy weet, nooit die pastoor word nie, alright, maar net voordat ek my kinders hier 8 uur die aand wil vermoor oor die gals en alles, hey, ek moet kies, wat een rivier spoel in my kop in, wat een hout gaan ek brand, wie gaan die kachel van my hart warm maak, dat ek nie net vir myself leef, en hierdie lewe deurgaan, die dag op my sterfbed sê allemaal, was een goeie hou gewees, bloody selfsugtig, net vir homself geleef, maar was een goeie hou gewees, en allemaal by die begraafplaas sê, good riddance, ook maar goed, hy is ook nou weg, klaar met hom, nou gaan ons verder weer selfsugtig leef, wie gaan by die graf wees en sê, wow, hierdie het nie net vir homself geleef, sy lewe, sy plesier, sy geluk, sy genot nie, hy was soos 'n boom wat in die middel van die winter vergedraai, hierdie was magic. Hy het in sy koelte gesit en vis gevang. Hy het vrugte gelewer, recht hierdie jaar. Sy blare, die woorde uit sy mond uit, was geneesing vir my gebroken hart. Hy het magic blare gehad. Ek weet nie wat hy goed gekry nie. Wat was magic? Jy weet wat hy het gekry. In die troonkamer van God uit. Wat kies jy? Jy gaan nog steeds hemel toe, maar nie waar jy nie het Jesus al geneem, jy gaan nog steeds hemel toe. Wat kies jy om te brand in jou kachel? Hier. Is jou keuse. Jy het die belofte, hierdie rivier is tot sommelse beskikking, is nie exclusief vir predikante nie, is nie exclusief vir Andries wat met preke uitwerk deur een week nie. Hierdie rivier is tot elke Christen se beskikking, as jy hom wil gebruik. Ek jou vraag daar waar jy sit jou oor te sluit en net vir een ruk so eerlik as moontlik met jouself te wees en te sê wat se materiaal het jy hierdie week in jou kachel ingegooi
wat het hierdie week die grysstof gebrand aan jou kop. Negatieve gedagtes, pessimistische gedagtes, selfsugtige gedagtes, hooplose gedagtes, woede gedagtes. Wat het hierdie week in jou kop gebrand? Oor en oor, deur en deur. En dan te besef, maar jy het 'n keuse. Jy het 'n keuse om jou materiaal te verander wat in jou gedagtes omgaat. En dan nou te vra, Here, ek wil leef uit die rivier, uit die tempel uit. Ek wil leef met 'n stroom van lewende water in my binneste. Ek wil 'n anderste tipe boom wees. Ek wil anders wees. Hemelse Vader, ons kom eerlik na u toe net gemeentelede, Christene, volgelinge van Jesus. Dan sê Heer, as ons eerlik is, as sien ons, ons gedagtes word gevul met dieselfde goed as wat nie gelowig is, hulle gedagtes mee vul. Heer, ek wil kom en sê, ek wil anders wees. Ek wil die strome van Jesus in my gedagtes sê. Ek wil hier die profesie van Jesegiel 47, wat hy gesê, daar sal 'n tyd kom, wanneer Jesus die koninkryk van God oopmaak en die strome van lewende water, van die Heilige Gees, kan my lewe vol maak. En ek sal 'n ander tipe boom wees. Waar almal om my in die dooie see vasgevang is, sal my lewe lewe gee. My woorde sal lewe gee, my dade sal vrugte wees, ek sal 'n verskil maak. Mense sal in my koeltes kom visvang, want daar's lewe om my. Ek wil anders wees. Hierdie week wat voor lê, Here, elke keer as hierdie negatiewe dooie see gedagtes begin oorneem, wil ek sê stop. Wow. Ek kan kies. Ek gaan versigtig bou. Hoe bou ek my lewe? Ek kies iets beters. Ek kies iets beters. Het gaan effort vat, maar met u gees en u krag en hierdie verhouding met u kan elkeen van ons het reg kry. Dankie daarvoor, Here. Beter lewens, beter denke, beter week. As ek my vul met u denke. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen.